hart van een van ons trots Suid-Afrikaanse universiteite, Stellenbosch Universiteit, of beter bekend deur die studente as Maties, bring ons een van die mees relevante vrae wat matrikulante op hierdie stadium in hul finale jaar sal vra. Waar sal hulle gaan voort met hulle studies in die jaar 2019? En met die onlangse recessie het ons land ingegaan. Al dan nie, sal hulle selfs kan bekostig om hul studies te bevorder? Dit is hoekom ons vandag hier is. Nie net sal ons jou beraamde uiteensetting van een alledaagse studentenbegroting gee nie, maar ons sal huidige studenten ondervra oor die verskillende opties wat beskikbaar is om van te kies, volgens die spesifieke behoeftes of agtergrond van een student. Die belangrikste ons sal ondersoek en stel of hierdie buitensporige somme eindelijk die moeite werd is. Tweedens, koste sal ook verskil tussen verskillende universiteite of tersiere instellings. Watter misse wat dan tans ook onderwys aan die Universiteit van Stellenbosch studeer, sal ons meer vertel. Derdens, Kelly, wat een BA student by Stellies is, sal ook met ons een bykie meer oor die verskillende levensstijl opties, wat ons kan kies wanneer ons op tersiere vlak studeer gesels. Sy sal ons vertel oor die verskille tussen verblyf en woon in privaat huisvesting. Maar wat van diegene wat nie enige van die universiteits- of tersiere onderwysfooie wat ons genoem het, kan bekostig nie? Kom ons praat met Rachel, wat een huidige onderwysstudent aan die Universiteit Stellenbosch is, wat ons een bykie meer sal vertel oor die geleenthede wat nog beskikbaar is vir diegene wat nie die finansiële ondersteuning het, wat andere studenten mag hê nie. Rachel, na jou toe. Ons weet allemaal hoe duur dit is om een universiteit te wees, en dan is daar ook die extra kostes wat daarmee saamgaan, soos boeken en vervoer of koshuisfooie. Vir die gemiddelde huishouding veroorsaak universiteitsgelde een levensstijlverandering as daar nie spaar geld daarvoor op sy gesit is nie. Gelukkig is daar beze waarvoor aansoek gedoen kan word wat gewildig help met universiteitskoste. Vir studenten wat opvoeding bestudeer, is daar die bekende Vondele Sakebeurs wat slegs toegeken word vir hierdie loopbaan. Omdat die Vondele Sakebeurs gefinansier word deur die regering, is dit een vereiste dat die beurshouer by een regeringsskool werk wat elke jaar daarvoor die beurs toegeken is. Dit kan vir sommige mense een negatieve faktor wees, maar dit dien as ondervinding en sal uitstekend lyk op een CV wanneer mens aansoek doen vir werk. Dit bied ook een gevaarborgde werksgeleentheid nadat studies klaar is. Universiteitsgelde is wel duur, maar hierdie beurs is beskikbaar om studenten by te sluit. Net om te begin met die algemene idee van hoe die gemiddelde beraamde student se begroting lyk, het ons verskeie uiteenlopende studente hul gemiddelde maandelikse toekennings ingedien wat ons dan gekombineer het om een gemiddelde studente belasting te formuleer. Die volgende sirkel grafieke verteenwoordig hierdie begrotings, sowel as die koste van hul grade. Alhoewel hierdie sirkel grafieke kan help om 'n rowwe idee van verwagte koste te gee, is dit nie 'n akkurate voorstelling as gevolg van die verskillende faktore wat 'n studente se begroting kan beïnvloed nie. Dit is presies waaroor ons in vandag se verslag kan praat. Eerstens, ons weet dat die koste verskil vir verskillende kursusse wat huidige Stellenbosch student in die onderwysfakulteit, Fern, ons meer kan vertel. Wat kos meer? 'N graad in opvoedkunde, BA in wiskunde, 'n graad in musiek. Die koste van verskillende kursusse word deur verskillende aspekte bepaal, van modules koste na handboekkoste en selfs die totaaljare wat dit neem om 'n kursus klaar te maak. Ons het die koste van 'n opvoedkunde graad en 'n regsgraad vergelyk. Dit neem albei hierdie kursus 4 jaar om te voltooi,
maar die verskil tussen die koste van handboeke en modules is baie groot. Dit kost tussen R700 en R1000 vir 'n handboek in 'n regsgraad, waar dit maar net tussen R200 en R500 vir 'n handboek in 'n opvoedkundige module kos. Dit kos R45,678 vir 1 jaar in 'n regsgraad en R42,000 in opvoedkunde, 'n verskil van meer as R3,000. Dit is baie duidelik dat koste van handboeke, modules en selfs internetkrediete bydra tot jou volle kursuskoste. Maar as jou huis nie naby die universiteit van jou keuse is, dan moet jy vir 'n akkommodasie ook soek wat naby genoeg aan jou kampus gaan wees. Daar is verskillende tipe plekke waar jy kan bly. Hulle verander die hoeveelheid mense wat om jou sal bly, hoe groot jou blyplek sal wees en natuurlik die onkoste. Mense by die universiteit van Stellenbosch bly in meestal 4 verskillende plekke. Die eerste is in die koshuis. Die tweede is in private akkommodasie. Die derde is in 'n dex. En die vierde by die huis met hulle ouers. Die koshuise in Stellenbosch kos tussen R35,000 en R44,000 per jaar vir mans en dames. Om 7 keer per week daar te eet kos 'n addisionele R21,000. Die voordele van koshuise is groot. Daar is 'n familietype kommuniteit waar jy vriende kan ontmoet en verhoudings bou. Dit is baie naby aan die universiteit en daarom hoef jy nie 'n kar of ander vervoer te gebruik nie. Dit is ook veilig en skep 'n hardwerkende omgewing sodat dit maklik is om te leer vir jou graad. Private akkommodasie soos akademie, campus key, akkommodasies of jou eie woonstel of huis is baie meer duur. Dit verskil tussen R6,000 per maand en R11,000 per maand per persoon. Jy moet gedissiplineerd wees om te leer. Jy moet vir jouself kook en kruideniersware koop. Jy moet ook vir 'n huis of grootte kamer sorg en skoonmaak. Die akkommodasie is vir mense wat meer vryheid wil hê of wat nie in die koshuis aanvaar was nie. As jy by jou eie huis bly, gaan jy nie bekommerd wees oor die betaling van huur nie. Jy gaan dan moet bekommer oor vervoer, die onkoste van parkering, die onkoste van brandstof ensovoorts. Ek sou sê dat die beste opsie is om in die koshuis te bly. Die onkoste is groot, maar jy is in 'n plek van jou lewe nou waar jy nuwe vriende moet ontmoet en nuwe verhoudings vir jouself vorm. Die universiteit se lewe is opwindend en 'n uitdaging. En 'n mens is nou jong genoeg om hierdie uitdaging te probeer. Elke sent is daarmee werd. Vir elke universiteit sal die koste verskil. Byvoorbeeld, die koste om 'n BA-graad aan die NISA te studeer sal R14,700 kos, terwyl dit aan Universiteit Stellenbosch R39,700 per jaar kos. Faktore wat Unisa goedkoper maak, is dat dit aanlyn gedoen word. Unisa hoef nie so baie lektore te hê nie, hoef nie geboue te onderhou nie en hoef nie materiaal te voorsien vir praktika nie. Stellenbosch het baie fakulteite vir verskillende grade wat meervoudig dosente, fasiliteite soos 'n biblioteek, kopieer, geriewe, lesingsale, sport en praktiese apparaat aan die studente moet bied. Oor die algemeen sal die koste verskil weens die tipe universiteite en verskillende standaarde van universiteite reg oor die land. Ter inleiding haal ek die volgende aan. Opvoeding is die magtigste wapen wat jy kan gebruik om die wêreld te verander. Nelson Mandela. Soos genoem in die bogenoemde stelling, het ons as universiteitsstudente tot die slotsom gekom dat tersiêre opvoeding inderdaad elke sent werd is. In ons huidige ekonomies is 'n akademiese graad van uiterste belang. Aan die einde
van je studies behaal je niet net academische graad nie, maar bemag ook jezelf met spanbouwvaardighede, sociale vaardighede, nieuwe verhoudings, as ook integratie met vele ander levensvaardighede. Uitgawe soos vervoer, kos, accommodatie en vele meer is soms een uitdaging, maar aan die einde is dit die beste belegging in ons eie toekomst.